Goeiedag en welkom bij nog een episode van Op Reis saam met Mia. Dit is vir my 'n voorreg om jou te hê. Nou, in een tijd waar onderwijs so 'n kardinale rol speel in een landse opvoeding en een landse vooruitgang, is het rarig skokkend en hartseer om te hoor dat een voorneemde onderwijsstudent op die oomblik haar NSFAS beurs kwijt is, omdat sy kamstig nie meer kwalificeer nie. Nou, ek gesels graag vandag met Jeandre Pretorius. Sy is 'n eerste jaar onderwijsstudent by Potchefstroom en sy sê dat sy werklik afhankelijk is van haar NSFAS beurs en daarom gaan sy saam met Solidariteit hof toe. Nou Jeandre, baie welkom. Jy is in Nelspruit en ek is in Pretoria. Dis lekker met jou te gesels. Dankie baie. Vertel my so klein bietjie van jou story. Jy het wel 'n NSFAS beurs gehad, nê? Ja, ek het in Januarie uitgevind dat ek kwalifiseer vir die beurs. Ek het selfs na die NSFAS gebou te gegaan op kampus en hulle het my daar laat weet, want ek het probleme gehad met die op die foon op hulle account, maar toe het ek uitgevind dat ek hierdie beurs gekry en ek het in Februarie my eerste betaling gekry en toe ook in Maart en hulle het ook my studies begin betaal, die eerste semester se studies en hulle het ook gedeelte van my huur betaal en toe in April vind ek uit dat hulle toe die lockdown nou begin het, kry ek 'n SMS wat sê my beurs is weggevat. Nou, hoe het jy gereageer tot hierdie nuus? Want ek self het deur NSFAS gestudeer destyds toe ek 'n student was en ek besef die belangrikheid wat hierdie platform, ek meen dis mense tersiêre studies, dis so belangrik, dit was die begin van my loopbaan. So ek besef die erns daarvan. Hoe het jy die nuus gevat dat jou beurs gekanselleer is? Ek het baie groot geskrik, want sonder die beurs kan ek nie verder gaan swaat. Dit is baie moeilik vir my om verder te gaan swaat en met alles wat gebeur het oor die COVID-19 en alles in daai stadium, was alles was die mekaar en ons het hulle probeer in die hande kry en ons het baie gesukkel, want hulle almal, niemand het gewerk daai tyd nie, so ons het baie gesukkel en ek weet nie, baie gestres oor wat volgende gaan gebeur en baie onsekerheid gehad. Nou, wat is jou planne? Wat is die planne vorentoe? Wat is die nuwe nuus jy gekry? So ver het ek nog niks gekry van, want ek het, ons het, eventueel het ons hulle in die hande gekry, NSFAS in die hande gekry, toe het hulle gesê dat ek moet appel, dat ek my pa se bankstate weer moet instuur, want toe sê hulle, my huishoudelike inkomste is meer as die vereiste is. En ons het dit gedoen, en verder het ons niks van hulle afgehoor nie, en ek is bekommerd dat ek die volgende jaar kan verder gaan swaat nie. So het het ons solidariteit benader en hulle gevra om te help. En ja, nou sit ons hier nou wag ons nog vir en nog verder niks. So hulle sê jy kwalifiseer nie dat jou ouers se inkomste hoër as die bedrag is, die minimum bedrag. Nou ja, dit is nie die geval nie. Nee, glad nie. Dit is nie. My pa is my ma se huisvrou, so sy werkie. En my pa is die enigste een wat werk en ons is 'n gesin van 5. Ek het 'n jonger boetie en 'n sussie. So dis baie moeilik vir my pa om my te laat verder te gaan swaak. So dis hoekom ek juist vir die beurs aansoek gedoen het. En hoe passievol is jy oor onderwys? Natuurlik, mense gaan kies nie sommer net 'n loopbaan nie. Hoekom onderwys? Ek het altyd van kinders gehou en ek het baie op skool van geografie gehou en dis het vir my lekker vak. Ek dink dis 'n lekker vak om te gee en goedjies. So toe het ek besluit op onderwys te gaan swaat. Ek het maar passie vir kinders. Nou, Jeandre, dit is skokkend. Weet jy van ander mense wat saam met jou studeer wat ook deur dieselfde gaan? Ek weet van 2 ander mense wat meisies wat ook deur NSFAS swaat. Hulle swaat nou nie onderwysie, maar ek het hulle ontmoet ook deur Solidariteit. Ek het ook 'n Zoom meeting gehad met prokureurs en advokate en ek het hulle ook ontmoet en hulle sit met die meisie se storie is presies dieselfde as myne. Ook rondom dieselfde tyd het sy gesukkel met haar weer, sy het hulle laat weet sy het hom nie meer nie. So ek weet ons baie studente daar buite wat sukkel daarmee. Wel, ons stap die pad saam met jou. Dankie dat jy bereid is om te praat. Ons waardeer dit. Ons gaan hierdie ding in die hof beveg. Dis 'n groot plesier. Solank ons net almal kan bewus maak daarvan.